Goeiemôre graad 7s, welkom by nog 'n wiskunde lessie. Vandag kyk ons na verhoudings. En die twee maniere waarop ek verhoudings kan vra. So, daar's twee maniere waarop verhoudings getoets kan word in die vraestel. Die een is waar ek vir jou 'n verhouding gee wat jy vir my moet vereenvoudig. Natuurlik daar gaan ons ons vorige werk rondom 'n GGD gebruik om 'n gemene deler te kry om die twee kante te kan vereenvoudig. En dan daar waar ek vir jou 'n totaal gee, totaal bedrag geld, hoeveelheid los lekkers of klippies of wat ook al, en dan vir jou 'n verhouding gee waarin jy dit moet verdeel. So ek wil so vinnig 'n voorbeeld van elk doen, net om dit vir jou so klein bietjie makliker te maak. So aan hierdie kant, kom ons sê ek gee vir jou 'n verhouding van 24 tot 36. Wat ons dan hier wil doen is ons wil gaan kyk watter getal kan deel in 24 en in 36 sodat ons dit kan vereenvoudig tot sy eenvoudigste vorm. So wat natuurlik baie sal help is as jy die faktore van 24 en 36 baie goed ken. So wat jy kan doen is jy kan vir jouself die faktore gaan lys aan die kant om dit vir jou makliker te maak. Voor die handligging kan mens sien dat 4 definitief 'n getal is wat aan albei kante gaan ingaan, en dan daarna gaan jy ook kan sien dat 12 definitief 'n getal is wat kan ingaan. Jy wil kyk om die grootste gemene deler te kry. So jy kan selfs by verhoudings jou priemfaktorisering gebruik om die die GGD te gaan bereken sodat jy weet waarmee jy deel. Ek dink dit gaan net baie lank vat. Dit is makliker as jy maar net daai faktore gaan leer by die huis. So as jy gaan deel met 12 beide kante, 24 gedeeld deur 12 is 2 en 36 gedeeld deur 12 is 3. Wat beteken daai is nou in sy eenvoudigste vorm en daar stop ons dan daai sommetjie. Aan die ander kant kyk ons na hoe jy dit gaan verdeel. So kom ons sê byvoorbeeld jy ontvang R200 en jy moet dit verdeel in die verhouding 3 tot 2. Kyk, dan het jy 3 stappe wat jy volg. Stap 1, jy wil weet, stap 1, wat is die totale hoeveelheid deeltjies waarmee jy eintlik werk? Want een persoon kry 3 van die dele en die ander persoon kry 2 van die dele, maar daar moet tog 'n groot totaal wees. So jy gaan tel jou twee kante van jou verhouding bymekaar. 3 plus 2 is 5. So daar's 5 dele in totaal. Stap 2, as jy vat dit wat vir jou gegee is, jy gaan deel dit deur jou totaal hoeveelheid stukkies, sodat jy kan bepaal wat is die waarde van een van daai stukkies. So 200 gedeeld deur 5 is R40. En dan van daar af is dit stap 3, dan gaan maal jy jou twee deeltjies met die waarde van een deel om te bepaal hoeveel rand elke persoon kry. So jy gaan sê R40 maal 3 is R120 en jy gaan sê R40 maal 2 is R80 en dan gaan skryf jy jou finale antwoord gebaseer op die verhouding wat vir jou gegee is. So dis R120 teenoor R80. En wanneer jy hierdie twee dele bymekaar tel, dan moet dit altyd teruggaan na die eerste totaal wat jy ontvang het. Graad 7 is baie eenvoudige verduidelikings, maar dit is die basiese kennis wat jy gaan moet kan hê om te werk met verhoudings, of vereenvoudig of verdeel.